By 'n hartseerpunt. Kleine Ingrid Maasdorp wat laas jaar so wreed van ons weggevat Och, dit was verskriklik. So vandag gesels ons in die nuus oor my tuisdorp Okahandja. Ja. Ja, ons begin maar met die slegte nuus en dan gaan ons oor na die goeie nuus toe. Ja, daar was nou verwikkeling, alhoewel daar was verwikkelinge. Nie die verwikkeling wat ons wat smag en Geen geregtigheid. deurbraak sover van die polisie of enige ander owerhede nie. So die groot nuus is nou dat die ouma van wyle Ingrid Maasdorp, ouma Molly Maasdorp, gaan 'n siviele eis instel teen die regering waar sy vir skadevergoeding weens die trauma en die verlies wat sy deurgegaan het, want dit was 'n gruwelmoord gewees. Dit was. So sy stel 'n siviele eis in. So laat ons nou maar kyk wat gebeur daarna, want die staat kan natuurlik mos nou verdediging aanteken. Ja, maar 'n mens moet seker dink die skool waar sy was, hulle het 'n verantwoordelikheid gehad om die ouers in te lig. Gekombineerde eis. Die ministerie, die onderwysministerie en dan nou deur die staat en die skool. Dit was nogal 'n skool van 'n werknemer van my, Makawe von Marie. Hy het daai skool begin. So dit was op die dag voor onafhanklikheid. Daar is glo nooit gekommunikeer dat daardie dag nie skool gaan wees nie. Dit was ook verskriklike reënstorms. Ek onthou, ja. Ja, en haar liggaam is in die tonnel onder die brug gevind. So almal het aanvanklik vermoed sy het verdrink tot na die nadoodse ondersoek. En so daar is 'n eis vir teen die onderwysministerie ook, omdat hulle nie gesê die kind het alleen daar aangekom by die skool en daar was nie skool nie. Ja. Ai, nee, dis Baie baie hartseer. hartseer, en daarna is daar natuurlik nog ander jong meisies Vermoor, wat ja. in my lieflike tuisdorp vermoor is. Kan ons oorgaan na die goeie